Goedemorgen vrienden, baie dankie dat jullie inskakel en baie welkom. Lekker om met jullie te praten. En het is lekker met jullie reeks, ons gaan volgen die mooiste, bekendste psalm lees, en dat is psalm 23. Ons lees hierdie week in hierdie hele reeks messiaanse psalms. Met andere woorden, psalms wat specifiek op Jezus wijst, of wat ons vanuit die Nieuwe Testament zien wat gebruikt wordt door die Here of door die evangelieskrywers, wat hulle specifiek op Jezus van toepassing maak. Wees moet altijd onthou, die psalmskrywers het noodwendig geweet, hy skryf dit so nie, hy het dit natuurlijk nie geweet nie, hy skryf wat die Here in sy hart lê. Maar as mos dieselfde Heilige Gees wat in die Ou Testament skrywers inspireer om te skryf, en wat in die Nieuwe Testament laat gebeur. So dit is nie Davidse boek, of Salomo's boek, of Paulus' boek nie, dis die Here's woord, dis nie hulle woord nie. En dis diezelfde woord wat recht deurloop. En dit maakt het voor mij so lekker, als jij in die Oude Testament lees, en in die Nieuwe Testament kan zien, lees en zien hoe dit bij elkaar aanpast, oor duizenden jaren tussenin, en hoe diezelfde boodschap uitkom. So ons gaan Psalm 23 lees, maar kom ons word net eerst stil voor die Here in gebed. Here, baie dankie voor die voorrecht van vanochtend, om op te gestaan het, om te leven, om gezond te wees, om te eet, koste om te eet, en om vandag warm te kon slaap op so'n ijskoue nacht, en Heer om vandag te lewe, en ons seëninge te tel, en te kan sê, dankie Heer vir al die voorregte wat ons het. Want Heer, ons maak so'n groot fout betekje, om te concentreren op wat ons nie het nie, vryheid wat ons nie het nie, bewegingsvryheid wat ons nie het nie, en vriende wat ons nie by kan uitkom nie, en dinge wat ons nie kan doen nie. En dan vergeet ons Heer, hoeveel miljoenen meer is dat wat ons wel kan doen en wat ons ontvang uit die hand van genade en seën. Help ons Heere om elke dag ons seëninge te tel en dankbaar te wees. Maar vanmorgen is ons ook dankbaar Heere vir die woord dat ons kan lees en wat het ons kan leer. Leer ons dan vandag as die kinders. In Jesus naam. Amen. Nou Psalm 23 is natuurlijk die bekende psalm wat ons allemaal so goed ken met die opskrif wat daar, die psalm van David met die opskrif die Heere is my herder. En hy sê, die Heere is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus, hy bring my by waters waar daar vrede is, hy gee my nieuwe kracht, hy lei my op die rechte paaie tot die eer van sy naam. En as mens dan vers 4 lees van die psalm nie, dan sien die mens, ons denk altyd die psalm is geskryf toe dit nou baie goed gaan, noodwendig nie. Dit gaan dalk ook sleg, want hy sê, al selfs al gaan het dier donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in die hande is ek veilig. En dan sluit hy af met die laaste deel, wat ons laat vooruitkyk ook na die hemelse heerlikheid. U laat my by een feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos in eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lang by my bly, en ek sal thuis wees in die huis van die Here, tot in lengte vandaan. Hoekom sê ons, dit is een messiaanse psalm? Want as die mens natuurlijk Johannes 10 oopmaak, en ons lees Johannes 10, dan is die opskrif die goeie herder. En dan lees ons die hele gedeelte hoe die Here vir ons verduidelik, hoe hy met sy mense werk. En dan sê hy soos sy herder, en hulle soos sy skaap. En dan kom in vers 11, hy sê, ek is die goeie herder. Die goeie herder lees sy leven af vir sy skaap. Stukkie profesie weer van sy kant af ook voor en toe, dat hy gaan sterven vir sy skaap, en hy is hulle goeie herder. Dit is my so'n mooi beeld nie, dat David het ons achter die skape groot geworden, dis waar hy geleer muziek maak het, baie lang ure achter die skape, terwyl hulle wei en hy pas hulle op, het hy geoefen, en dis waar hy leer liedere skryf het, en in die natuur na by die Here is, en dan gebruik hy die prachtige beeld, die Here is my herder, soos hy daar besef, maar ek is die herder van hierdie skape, hulle is totaal afhankelijk van my, want hulle kan hulle self nie verdedig nie, hulle skape, hulle kan nie byt nie, hulle kan nie stoot nie, hulle kan nie beklei nie, enig iets kan hulle vang, maar ek moet hulle oppas, hulle is in my hande, soos ons in die hande van die Here. Die Here is my herder, sê, ek is soos 'n skaapie van die Here, en hy bring my daar waar ek moet eet, en hy sorg vir my, en hy geef my alles wat ek nodig het. Wat 'n prachtige beeld, en dat ons ook so afhankelijk van die Here kan wees, soos skaape van 'n herder is, wat weet, Here, Here, sonder die kan ons niks doen nie, ons dink baie keer ons kan, maar ons kan nie. Ons dink baie keer ons kan ons eie salarisse verdien en ons eie lewe beveilig en ons eie gezondheid bewerkstellig, maar ons kan nie. Ons is totaal van die afhanklik, soos skaapie van sy herder. Vir my natuurlijk
is die mooiste versie in hierdie psalm, of die mooiste gedachte, is hier in vers 1, as hy sê, die Heere is my herder, dis my keuse wat ek maak. En dis die keuse wat jy vandag ook moet maak, om te sê, Heere, wees my herder. Met andere woorden, Heere, ek plaas my in die hande, ek is afhankelijk van u. U moet vir my sorg vir alles. En u lei my, en u sorg my, en u bou my waar ek moet wees. En dan hierdie verklaring van hom, ek kom niks kort nie. Kan jy dit sê? Kan jy vandag sê, ek kom niks kort nie? En as David dit sê, beteken het mos nou nie. Maar hy kort nie dalk 'n bietjie geld, of 'n bietjie dit, of 'n bietjie dit nie. Dit is nie belangrik nie. In my verhouding met die Here en wat die Here vir my wil gee, kom ek niks kort nie. Ek is tevrede, ek is dankbaar, ek is gelukkig, Here, dit gaan goed met my. En as iemand vandag vir my vra, hoe gaan dit met jou, Johan, dan kan ek sê, Here, dit gaan met my goed, dit gaan met my goed, want die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Mag het waar wees,